Christine se probleme begin nou behoorlik ophoop. Roan is vasbeslote om die waarheid uit te vind en 'n ondersoek neem 'n gevaarlike wending. En dan is daar 'n troue wat almal se aandag behoort te trek. Maar met mense soos Hazel en Lily wat 'n plan teen Christine beraam, kan hierdie week in Skemergrond baie vinnig lelik raak. Dis Jock en jy kyk TV Praatjies. Kom ons kyk wat wag in Skemergrond van 3 tot 6 Augustus. Christine probeer hierdie week vir Jaap omkoop, maar dinge werk glad nie uit soos sy gehoop het nie. Inteendeel, sy kry 'n onaangename verrassing. En terwyl Christine met haar eie probleme probeer cope, begin Dirk besef dat Christine dalk nie heeltemal verantwoordelik is vir al die slegte besluite wat hy geneem het nie. Maar dit beteken nie Christine kan asemhaal nie. Hazel en Lily oorweeg 'n baie gewaagde stap teen haar. Wat presies beplan hulle en hoe ver is hulle bereid om te gaan? Roan gee intussen nie op met sy ondersoek nie. Hy soek desperaat na konkrete bewyse teen haar, maar om die waarheid te bewys, gaan hy meer as net vermoedens nodig hê. Dinsdag neem hy sy ondersoek 'n stap verder wanneer hy kontak maak met Isaac se vrou. En dan kry hy Woensdag hulp uit 'n onverwagse hoek wanneer Amber hom help om 'n deurbraak in sy ondersoek te maak. Maar Amber begin self al hoe dieper betrokke raak by 'n gevaarlike ondersoek. En dit laat die vraag ontstaan: is sy besig om haarself in groot moeilikheid te bring? Terwyl al hierdie drama afspeel, is daar darm ook iets om te vier. Manny en Tilly maak hulle finale voorbereiding vir hul groot dag. Teen Donderdag vier Gemoedsdrif uiteindelik saam met hulle hul troue. Maar nie almal se aandag is op die troue nie. Kevin hoor opwindende aankondiging oor die radio en dan word hy Woensdag behoorlik geskok wanneer hy die Wen rap song op die radio hoor. Dit klink beslis asof Kevin se week op 'n baie interessante noot gaan eindig. So, tussen 'n troue, 'n gevaarlike ondersoek en nog probleme vir Christine, is daar heelwat aan die gang in Skemergrond hierdie week. Maar die groot vraag is, gaan Roan uiteindelik genoeg bewyse teen Isaac kry? En wat gaan gebeur wanneer Hazel en Lily hulle plan teenoor Christine uitvoer? Laat weet my in die kommentaar waarna jy hierdie week die meeste uitsien. En as jy nie 'n episode van Skemergrond wil misloop nie, maak seker dat jy subscribe en die kennisgewing klokkie aansit sodat jy nooit 'n episode wat ek oplaai misloop nie. Soos altyd, hou die blink kant bo en ek sien jou weer in die volgende video.